31 Augustus. Ons neem die kruis op. Die sterwende moordenaar neem Jesus as saligmaker aan. En hy sê vir Jesus: "Dink aan my, Here, wanneer U in U koninkryk kom." Lukas 23 vers 42. Christus is tot die laaste toe 'n vergewer van sonde. Om middernag, net toe die ster van Bethlehem op die punt staan om in vergetelheid onder te gaan, skyn daar skielik duidelik, te midde van die sedelike duisternis, die geloof van 'n sterwende sondaar, waar hy die sterwende heiland aangryp. Geloof van hierdie aard word voorgestel deur die arbeiders wat in die 11de uur begin en net soveel beloning ontvang het as diegene wat lang ure gewerk het. Die moordenaar het gelowig, boetvaardig, berouvol gevra. Hy het met erns gevra, asof hy ten volle besef het dat Jesus hom wel kon red as hy wou. En by die hoop in sy stem was daar smart, want hy het besef dat as Christus dit nie doen nie, hy vir ewig verlore sou wees. Hy het sy hulpelose, sterwende siel en liggaam op Jesus Christus gewerp. Hy het Pilatus hoor verklaar dat hy in hom geen skuld vind nie. Johannes 19 vers 4. Hy het sy goddelike gedrag gesien en die ontferming waarmee hy diegene vergeef het wat hom gemartel het. Onder diegene wat daar verbyloop, hoor hy baie Christus verdedig. Hy hoor hulle sy woorde herhaal en van sy werke vertel. Die oortuiging kom weer tot hom dat dit die Christus is. Toe hy veroordeel is vir sy misdaad, het die dief hopeloos en wanhopig geword. Maar nou het daar vreemde, teer gedagtes in hom opgekom. Hy dink terug aan alles wat hy van Jesus gehoor het. Hy het die woorde gehoor van diegene wat in Jesus geglo en hom wenend gevolg het. Die Heilige Gees verlig sy verstand en trapsgewys word die skakel van getuienis gesmee. In Jesus, verwond, bespot en hangend aan die kruis, sien hy die Lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Daar is hoop en angs in sy stem, waar die hulpelose, sterwende siel hom op die genade van 'n sterwende heiland beroep. Dadelik het die antwoord gekom. Die woorde was sag, welluidend, vol liefde, ontferming en krag. Voorwaar, ek sê vir jou vandag, sal jy met my in die paradys wees. Die boetvaardige dief het die volle vrede ondervind wat kom ten gevolge van aanneming deur God.